Hallo mense, welkom weer vir sport. Dis tyd vir Raakvat Rugby en ons het uiteindelik kans, dank aan Welkom, om 'n bietjie te gesels oor die bulle. Nou ja, ek sê Welkom want ek en Simon het ons uitdagings gehad die laaste tyd en gister het hulle alles gegee wat hulle kan gee om ons te snoeker en hulle het reg gekry. Maar ons gee net op nie. Ons is soos die bokke, ons veg terug. Hier is ons nou, hallo Simon. Hallo MW, ons is soos die bokke. Ek like it. Ons is Suid-Afrikaners, ons sit kop neer. En ons doen dit, en is lekker om weer terug te wees by Raakvat Rugby. Ja, ons praat oor die Bulls, lekker onderwerp. Ja, jy het gister persconferentie wat Zebre Parma bygewoon, ons kom intussen geplaas op ons kanaal op, maar jy het vanmiddag met Gerhard Steenekamp gepraat, ook van die Bulle, en hy gaan ons binnenkort ook vir julle plaas, is lekker om te weet wat die spelers ook dink, en ek hou daarvan dat die Bulle so 'n bietjie proaktief is, nee, dis nog by naas het hulle die spelers met die mense laat gesels. Ja, kyk, ek moet jou sê, dis al jare so by die Bulle, en ek is baie dankbaar dat daai gesindheid by die Bulle is. Hulle is oop vir onderhoude. Hulle het 'n oop journalistieke beleid ook. Daar's altyd toeganklikheid tot die spelers en tot die afrigters. En hulle maak dit vir jou makliker om met die spelers te gesels. En dit is regtig 'n pluimpie vir die Bulle. Ek wil dit hier op hierdie kanaal sê vir die mense wat ook Bulls ondersteuners is en dan vir die bestuur van die Bulls. Vooral Jake White ook, vanaf Jake White ingekom het as hoofafrigter, of laat ek het eerder so stel, direkteur van rugby, laat ek die regte titel gebruik, direkteur van rugby, het hy een baie goeie, of een baie vriendelike, laat ek het so stel, ek gaan een Engels term gebruik, een media-friendly attitude met ons, en dit maak het makkelijk vir ons as journaliste om agter die kap van die byl te kom en werklik waar, vir julle as mense daar buite kan die varste nuus te bring. En soos jy sê, ons met Gerhard gepraat vandag. Ja, hy het natuurlik, hy het sy springbokklere gekry, het hy nou nie gemaak na die wêreldbeker toe nie, maar daar is groot toekoms vir hom. Wat het hy alles te sê gehad vandag? Net so vinnig, ons wil nou nie onderuit vooruitloop nie, maar wat so binnendringe waag af ons? Ek wil hê mense moet luister daarna, daar was 'n spesifieke vraag van een van kollegas gewees, onder andere oor die springbok moontlikheid. En hy het in soveel woorde gesê, ou, bly maar op die radar, en vooral as jy in die kamp was alreeds, en as jy alreeds by die springbokke was, sal jy altyd op die radar bly. En ons weet, dis nou 'n nuwe baadjie wat omgeslaan word, nuwe hoofstuk wat in Suid-Afrikaanse rugby gaan aanbreek. Ek en jy gaan op dit oor dit gesels vorentoe, op 'n video ook, onder andere, wat gebeur met rassie, wat is besig om te gebeur. Ek het lekker inligting gekry, by een van die oud hoofuitvoerende beamptes van een van die groot unies in Suid-Afrika, sal nie sy naam noem nie, maar ek en jy kan lekker daaroor gesels. Maar kom terug na Gerhard, hy sê hulle toer daar aan die kant, en dis vir hulle baie lekker om 1-4 so lang te hê, baie belangrik om 1-4 te kry, en hy het so oor die algemeen ook gepraat, luister ook daarna in die video, hoekom dit moeilik is om nie net van Suid-Afrikaanse kant af nie, maar ook van die Britse eilandse mense ook, as hulle hierna toe toer, hulle noem dit Suid-Afrika, ons ander vriende wat so 'n bietjie dikpak is, daar van die Mad Island, of praat van Afrika, en ons wil graag eintlik as Suid-Afrika bekend staan, want wie dit ons is. Maar hoe dit ook al sê, Gerhard praat 'n bietjie daaroor, en dit is altyd iets wat die ou bietjie uit die oogheid verloor, en hy moet sensitief wees daaroor. So, Gerhard sê, hy in die span is gelukkig. Ek het hom ook spesifiek uitgevra oor die drie wat die Bulls afgestaan het teen Zebre Parma, of dit 'n probleem is vir die Bulls, luister bietjie daarna, en dan ook sal ons later in die week, wanneer Jake die span aankondig, sal ek hom versal daaroor vra ook, en vir hom vra ook oor Cardiff. Nou ja, Cardiff is nou nie een van die groot reuse in die URC nie, maar Cardiff is ook een van die spanne wat het vir jou moeilik kan maak. Ek sien nou net, ek het nou net 'n uur gelede 'n boodskap gekry, dat een van hulle onder 20 spelers in Cardiff wat moontlik gebruik kan word, het hulle ingetrek. So, hulle is ook in spanbouwfase, en dit is iets wat hy in aanmerking moet neem, maar oor die algemeen is die Bulls gelukkig, en hulle sal graag die tweede W agter hulle naam wil skryf hierdie naweek. Ja, die Bulls het 'n paar W's nodig, na hulle nou helemaal huiskoen gemaak het, ons het laatste keer oor gepraat ook, maar daar is baie druk op hulle nou. Jake het basies amper 'n blanke check gekry om van vooraf te begin.
klomp nieuwe opwindende spelers ingebring, Wilko Lou op die stit, Akker van der Merwe, wat ek dink 'n goeie aankoopie was, Willie Leroux natuurlik op die heel agter, daar is baie uiteenlopende opinies oor hom, maar waar geen fout nie, as uiters ervare Springbok, kan nie waag dat hy begin nie, David Kriel wat nou op center, lyk my skielik ontpop het daar, so, en die Bulls het my skielik baie meer baie rugby begin speel, het genoem oor Kennedy Simba wat ingebring is, Gary Gull wat ingebring is, hulle gaan waarskynlik die naweek in Cardiff speel, en net so 'n bietjie konteks te gee vir mense, Scarlets het die Bulls, het sleg verloor teen die Bulls, het sleg verloor teen die Stormers, 120 punte afgestaan tussen twee wedstrijde, en hulle het laas naweek met hulle teruggekeer vir Cardiff gewen. So dit lyk vir, geef jou 'n bietjie konteks, daar hoort nie verskriklike moeilike paadjie te wees vir die Bulls nie, ek dink daarom nie, dit is een wat hulle nie kan maak nie. Nee, ek sê met jou saam, ek glo nie, dit is een wat hulle kan vasval, of behoort vas te val nie, enig iets kan gebeur op die dag. En weer eens, soos wat Gerhard ook daarvan gepraat, Sigil het ook gister daarvan melding gemaakt, die speelomstandighede is vir die ouens moeilik, want het is warm hier by ons, is somer, die humiditeit is redelijk hoog, is bosveld het hier in Pretoria, so dis nie altyd makkelijk nie, en van nou af skuif jy soen toe, dat is 10 na 15, 20 grade soms verskil in die speeltemperatuur, never mind die oefentemperatuur, al die goed het, is een factor op jou performance, op jou dienslewering, op hoe jy aanskakel, hoe jy fokus, en dit is 'n baie belangrike ding daai, ek noem nou die woord fokus, is 'n bekommernis by my altyd by die Bulls, ek het een oop agenda daaroor al vir baie jare, ek het al met 'n paar van die africhters voor Jake White daaroor gepraat, dis 'n ou siekte van die Bulls, dat hulle soms fokus verloor op die verkeerdste tye, en dan maak hulle daar die spel oop, en hulle gee geleentheid vir die oppositie om dan in te kom. Maar nou ja, ou story, ons sal weer daaroor praat, maar interessante tyd wat voorlê dan nou vir die Bulls ook, want hulle is naby die einde van hulle toer, en dan is hulle terug in Suid-Afrika, en dan sal ons 'n ander Bulls span sien, dit kan ek jou verseker. Ek stem met jou 100% saam, net vinnig daaroor aanraak, ons sal vorentoe ook oor die nuwe spelers by die ander franchises praat, maar Jake White het baie goeie aankope gemaak, dis nou geleentheid vir hom om voet by stuk te hou en daai ouens te ontwikkel en dan in 'n speelplan in by mekaar te kry. Wat bietjie vinnig met jou praat, wat jy nou sê, daai siekte van die bulle wat hulle dat bietjie konsentrasie verloor. Dit is nevragies wie daar het weer gebeur teen Zebre. Hulle was 35-15 voor en toe hulle oor uitveer, is het 35-29. En wat Jake nou baie gelukkig was oor na die tyd, en ek dink wat hulle ook gelukkig was dat dit gebeur het nie, is die feit dat hulle toe daarom 3-3 kon druk daarna en toe met 54-29 op die einde van die dag gewen het. David Kriel se dinge genoot op center is 'n openbaring, hy het sommer 3-3 gedruk. Maar die feit van die saak is, hulle het weer eens konsentrasie dat klein teen 'n beter en meer gedigte teenstander van het jou duur te staan kom. Teen 'n meer gedigte teenstander gaan jy nie weer die kans kry. Dis wat ek bevrees is oor. Maar die ander flipside van die coin, as jy dit so stel, ander kant van die muntstuk, is verseker dit, as jy kyk, en ons gebruik nie die scenario waarvan jy praat, die Bulls het ewe skielik 2-3-3 of baie vinnig afgestaan, en wat doen die Bulls toe, skakel in 'n ander rat in, en dan begin hulle weer 3 druk. En dit wys jou dat, dis amper so'n soort van 'n skok wat hulle so nou en dan tref, en dan sit asof hulle so'n soort van moet wakker word en sê, hey, ons is besig om hier droog te maak, ons is besig om 'n telling te verdedig, die ou story van die Bulls, altyd verdedige telling op die telbord, en dan skakel hulle af, en dan begin hulle, vader weet alleen waar gaan hulle heen in hulle gedagtes, maar as 'n ander siekte wat saam met dit loop, en dit is die afrondingsiekte, hulle boer in die doelgebied, in die rooi gebied van die opponente, hulle rond dood eenvoudig net nie af nie, maak onnoos hulle absoluut stupid beslissings, slaan die bal aan, dit het hierdie naweek ook gebeur, jy is by die vierde wedstrijd in die ronde van die URC, nadat dit hervat het, jy is nie veronderstel om meer balle te laat val, goedsmoets nie, dit was 'n warm middag gewees, ja, op die 4G grasperk, wat hulle gespeel het, kan dit nie iets anders te noem nie, maar jy moet daar's 'n ander vaardigheid wat jy teen hierdie tyd van die ouens verwag. So daar's 'n paar goed wat jy in die pakkie kan plaas en dan het jy altyd die Bulls ander deel van die Bulls wat ewe skielik word hulle net wakker en dan druk hulle drie asof dit
Jy vat 'n sygstokkie van 'n kant af. Ja, ons gaan praat oor die nuwe spelers. Hulle het my nogal beïndruk en elke van die merwe het so toe 2-3 gedruk. Ek dink ek verwag nog groot dinge daar. Nou waar wonder ek nou wat gaan hulle maak op Akker? Hulle het soveel hakers op die oomblik. Akker en het vir Jan-Hendrik Wessels en het Johan Grolaar. Wie gaan die begin in Akker wees daarso? Goed vir die kompetisie, goed vir die spelers onderling ook. As jy met hulle praat ook, sal jy dit ook so agterkom by hulle. Kort hier voor die wereldbeker begin het, voor Suid-Afrika teen Skotland gespeel het, het ek 'n onderhoud met Akker gedoen oor sy broer, wat dan is vir Skotland sou speel daardie wedstryd. En van die lug af, en ek sal weer, as wanneer die geleentheid daar is, sal ek weer 'n bietjie 'n onderhoud met Akker doen. En van die lug af het Akker gesê, hy sien geweldig uit na hierdie geleentheid, wat hy kry nou 'n geleentheid, en hy gebruik hierdie geleentheid. Wat my baie opgeval het, het gepraat van die 2-3 van Akker, wat my baie opgeval het is die oorseese kommentator, ek meen dit was dalk 'n Ierse kommentator gewees het, as ek so na sy aksent geluister het, ken nie die man nie, maar hy het baie daarvan melding gemaak dat Akker, wanneer daardie rolmalbeweging aan die gang is en Akker hier aan die agterkant bind, uit die bal uiteindelik dan gesirkuleer het en Akker in besit is van die bal, dat Akker baie goeie geduld aan die dag lê en nie te vinnig wegskil nie. En dat hy daardie stormram deel, daardie wig wat gebruik word, of die wig wat daar is, gebruik, om dan oor die doellyn te kom. En daar is 'n baie belangrike aspek. Mense moet slag 'n bietjie luister daarna. Ek sal ook moeite doen wanneer ek onderhoudsgeleentheid kry om met van die voorspeler afrigters by enigeen van die franchises ook dan 'n bietjie te praat oor daardie rolmalbeweging. Want jy is eintlik blind. Jy is, dis sekondes wat gebeur, wanneer daardie beweging vorentoe moet gaan. En jy sal baie keer ook hoor, use it, sal die skeidsregter sê, en dan sal hy sy hand opsteek en sê, use it een keer, en dan moet jy nou begin gebruik en jou beweging reg maak. En dan, soos die reël ook daar bestaan, jy mag nie daar die rolmalbeweging laat val aan die opponentiese kant nie, maar jy moet hom stabiliseer ook aan die kant van die aanvallende span. So jy sit eintlik blind hier agter met die bal en jy is besig om vorentoe te beweeg en ewe skielik moet jy 'n besluit neem. Die doellyn, hoe ver is ons van die doellyn af? Meters, sentimeters. En dan moet ek gereed maak daarvan. So, ek brei 'n bietjie uit daaroor, maar dit is 'n lekker aspek van voorspelerspel en dit is 'n lekker tegniese aspek veral van rolmalbewegings wat hy 'n bietjie verder kan ondersoek. Ja, dis natuurlik een van die Bulle se tradisionele sterkpunte, né? So, dis uitstekend dat hy so mooi ingepas het daar, is iets om na uit te sien. Absoluut, en ek hou daarvan dat die Bulle weer terugkom na hulle tradisionele spel toe. Daan Iman wat ook met die Bulle gewerk het, het ongelooflike werk gedoen by die Bulle op 'n stadium en ook 'n goeie fondament by die Bulle gelê. So dit is eintlik nou van nou af verder vorentoe. Wat maak jy nou verder vorentoe? Wie is nou die skrimafluk? Dis Werner Kreer. Ek weet nie of Werner werklik daar is nie. Ek weet Werner het baie lank vir die Bulle gespeel. Ek weet nie of Werner werklik daar is en of hy die tipe afrigter is wat jy sal wil hê om met die Bulle te werk nie. Ek dink daar's 'n ander dinamika wat ook terugkom en die mense, die ondersteuners van die Bulle, hulle wil hê daar moet hierdie tradisionele Bulle rugby moet weer kom. Hierdie oordondering van die skram tegniek ensovoorts. Maar ons het gesien wat gebeur het by die Wêreldbeker. Ek sien ons Dikbek vriende daar by die eiland van die lang wolk. Hulle kerm gereeld daar. Ja, lang gesigte ook. Eiland van die lang gesigte. Ons moet dit dalk herdoop. Hulle het soveel druk op wêreld rugby probeer plaas dat wêreld rugby nou moet kyk na skrim reels. Nou ja, vader mense, ja. Kom ons hou daai argument eers vir later. Ek en jy sal lekker praat verder daaroor. Maar skrim is terug in URC. Skrim is terug in die dominante deel van jou spel. Dis 'n tradisionele sterkpunt van die Bulls en die Bulls moet dit gebruik. Simon, wanneer kom die Springbokke terug? Wanneer kan hulle begin speel? Wanneer mag hulle begin speel? Ek het 'n memo gekry vroeër in die week. Die Bulls kan hulle spelers terug verwag. Lyk my ook is 'n algemene reëling dat die Springbokke hier in Desember eers terug sal kom. En dit sal natuurlik ook 'n faktor wees vir die beplanning van
die verskillende franchises. Ek weet nie, ek is nie baie seker of daar 'n beperking op die spelers is nie. Dit sal sekerlik wees oor die hoeveelheid tyd wat hulle speel. Ons weet die hoeveelheid minute wat hulle in die seisoen speel. Dit sal ook 'n faktor wees. Maar ons kan uitsien daarna om die Springbokke weer terug te hê, lyk dit my landsfeit hier by in Desember se kant. Dis nie lank nie, dis oor 3-4 weke. Maar ek het alles gelees, dis amper championship, né? Ons speel in Saracens op Loftus binnekort vroeg in Desember. Dit gaan nogal easy is om uit te sien. Wat 'n geleentheid. Saracens van alle in die championship en dit daai se ander kompetisie. Ek hou van die is amper 'n dead man's game. Daar's nie kansse en kansse omdat dit so vinnig plaasvind. Jy moet wen. Jy moet al jou wedstryde wen. Jy moet jou tuis veral jou tuiswedstryde. Jy moet jou tuiswedstryde wen en dan moet jy soveel as moontlik wen weg. Want daar's net een kans by die championship. Dis my lekker en dis my ander professionaliteit wat uitkom in ons spelers en dan natuurlik die Europese spelers ook. Ek en ek is nog gister gesels oor, daar's die 23 Desember weer op in die Kaap Bulls teen die Stormers, né? Wat almal in vakansie is. Weer een van daai fantastiese wedstryde soos laas jaar was iets ongeloofliks geweest. Ek kan nie wag vir daai ene nie. Ja, jy lekker rugby wat voor lê. Jog, en ons is soos Engelsman sê spoiled for choice want die championship, die kampioenskapsbeker is soos wat jy sê binnekort hier en dan die URC wat aangaan. En dit gaan net al hoe lekkerder raak en ek is so opgewonde vir al die franchises se jong ouens wat nou geleentheid gekry het. Hier is Suid-Afrika het die wêreldbeker gewen. Hier is die geleentheid, jy kan opkyk, daar's geleenthede vir jou vorentoe, daar's nuwe dimensie wat inkom by die Springbokke. Ons het in die begin hiervan gepraat, nuwe ontwikkeling wat kom by die Springbokke. So as jy jou geleentheid nou begin gebruik by die URC en by die Championship Cup, mense, ja, spelers, jy het net dis die geleentheid vir jou daar. Dankie Simon, dit was lekker soos altyd. Die Bulle gaan goed doen man. Ek is baie opgewonde oor hierdie seisoen. Hulle het 'n klomp nuwe lekker spelers. Die voorspelers lyk goed. Die agterlyn lyk ek is uiters gevaarlik. Veral as die Bokke gaan terugkom. Ek het baie hoop man. Ek dink as ons ten minste een wedstryd wen op hierdie toer, dan kom ons met 2-4 terug waarskynlik ten minste. So ja, ek dink is 'n goeie tyd vir die Bulle. Reg mense, dankie. Kyk uit vir ons voorskou. Ons gaan Vrydagoggend waarskynlik 'n video plaas oor die Bulle se wedstryd teen Kade voorskou en natuurlik die Sharks teen Zebre. Dis altyd weer Vrydag aand en dan Saterdagoggend sal ons 'n voorskou plaas vind die Stormers teen Benetton en die Lions teen die Scarlets. Maak seker jy mis dit nie. En dan kyk uit vir ons video die naweek waar ons gaan gesels oor die lewe na Jock, wat rassiese planne is, wat ons alles verwag. So 'n paar interessante gesprekke gehad die afgelope paar dae en dit gaan 'n video wees wat jy gaan geniet. En dan onthou nou net asseblief mense, ons mik vir 10,000 subscribers hier na die einde van die jaar toe. Ons is net so die 6,000. Help asseblief, laat jou vriende weet, jou familie weet, laat almal weet wat jy ken, dat hulle kom en deel word van hierdie megafoon gemeenskap. Julle weet nou almal, ons praat sport hier in Afrikaans, Formule 1 en cricket en rugby. En as jy wil, kan ons kyk na ander sportsoorte ook waar ons kan. En ons sien uit daarna om van julle te hoor. Maak asseblief seker druk daai subscribe knoppie, druk die like knoppie en druk daai klokkie. Dan word jy in kennis gestel as ons nuwe video's plaas. Reg, ons praat dan binnekort weer. En tot dan, groetnis.